Welkom by die 1918. Is jy moeg vir jou boring kamer? En jy het niks in jou kamer wat aandag trek, wat soos as iemand in jou kamer kom soos van wow! Nee, jy het dit nie, seker nie. Ons gaan vandag hierdie oulike tosseltjie dingetjie maak. En dit is maklik, dit is vinnig en dit trek baie aandag. Ek love hierdie en ek het selfs een in my kamer. Wat jy nodig het, is twee houtstokkies, maar as jy nou nie twee houtstokkies het nie, kan jy selfs droë takke gebruik. Hoe cool is dit? Jy kan hierdie ding op baie verskillende maniere maak, maar hier is wat ek gebruik het. Ek het twee houtstokkies gevat, hulle noem het dowsticks. Jy kan dit by hardeware winkel gaan kry. As jy nie ordentlike dowsticks het nie, moenie worry nie, want jy kan boomtakke se hout gebruik. Hulle net min of meer ewe lank en ewe dik wees. Maar as jy nou nie sulke stokke kry nie, dan kan jy sommer kromstokkies gebruik wat jy net op die vloer kry wat gewoonlik elke keer val. En hulle sal ook werk. En volgende wat ek gebruik het, is linte. Jy kan enige linte gebruik. Jy kan verskillende kleure, jy kan verskillende dikte linte gebruik. Jy kan van hulle kant tot vormpies op hê. Soos hierdie. Ek het een het blokkies op en een het kolletjies op. En selfs hierdie het kolletjies wat in kleur is wat baie mooi is. 'N nog 'n oulike idee is tosseltjies. Jy kan enige tosseltjies maak. As jy nou nie die wol het nie, dis ok, jy hoef nie selfs tosseltjies aan te sit nie. Maar ek verkies dit want dit lyk baie cute. Iets wat dit ook baie mooi gaan maak, is kraantjies. Want as jy dit in die lig sit, gaan dit so sulke bling effek hê op die kraantjies. So ek het gegaan en 'n klaar 'n paar vir julle gemaak, net om te wys hoe kan julle met julle kraantjies maak. Begin verf, maar as jy nou die stokkies uit jou tuin uit gaan kry, vir jy glad nie gaan verf nie, want hulle lyk mooi net so. Wag net gou, laat ek gou my baadjie uittrek, voor ek hom vol verf maak. As jy nou nie verf het nie, kan jy hom self spray. Hierdie een hierbo is gespray. Nou gou hierdie stokkies in die son sit dat hulle gou droog word. So terwyl my plankies droog word, gaan ek julle wys hoe om die kraalietjies te doen. Jy vat soos 'n groot kraalietjie, jy druk hom deur en dan vat jy soos 'n geel 'n kraalietjie, dan sit jy hom ook deur dat hy nie deurval nie. Dan maak jy 'n dubbele knoppie dat die kraalietjies nie uitval nie. So lyk. En dan, as jy soos 'n klein kraalietjie, 'n groot kraalietjie, moet soos 'n patroon wees, dan 'n klein, 'n groot, klein, groot, klein, groot. En jy moet verskillende kleure gebruik, dan lyk dit ewen mooier. As jou knippie lekker sterk is, kan jy jou kraalietjies begin ryg en jy kan doen net wat jy wil. Jy kan enigiets doen. So wat ek gedoen het, is ek het 'n sterk knoppie aan die begin van my touwtjie gemaak en toe begin ek met my patroon. Toe doen ek geel, pink, geel, silwer, geel, pink en geel. En toe begin ek hierso. Toe maak ek 'n klein knoppie sodat hulle nie daar bly en toe maak ek 'n knoppie verder aan vir my volgende een.
So doen ek hier so geel butterfly en weer geel geel. En toe maak ek weer 'n knoppie. En toe maak ek weer 'n knoppie verder aan. Die rede hoekom ek hierdie doen is dat jy gaan te veel kraletjies gebruik as jy die hele touwtjie vol kraletjies gaan maak. En toe maak ek 'n knoppie en toe gaan ek pink, geel en eindig ek weer met 'n knoppie en weer 'n knoppie. So probeer om 4 of 5 sulke kraletjie touwtjies te maak. My plankies is droog en nou gaan ons hulle aan mekaar vasmaak. Jy sit hulle oor kruis van mekaar. Dan sit jy lint onder en knoop dit vas, so. Dan vat jy jou lint die ander kant om en knoop hom weer soos ek vir julle gewys het. Weer 'n lekker stywe dubbel knoop. Jy kan dit 'n paar keer oor en oor herhaal tot hy lekker stewig vas is. Moenie worry as hy skeef is nie, want jy kan hom reguit skuif. Dan begin ons met die tossels, want hulle gaan in die middel hang. Maak jou linte verskillende lengtes en dan gaan hulle mooi lyk, want dan raak hulle nie almal aan mekaar nie. Dit moet min of meer so lyk, so jy kan jou daai turf vat en net jou linte brand, dat hulle nie uitrol voel nie. So volgende gaan ons die kraletjies aansit. Jy kan begin om elke kraletjie op 'n verskillende beentjie te hang. Elke kant en ek gaan hierdie een het ek oorgelos dat ek hom hier kan sit tussen die tosseltjies. Hierdie was 'n baie lekker projek en ek dink ek kry 10 uit 10 vir hierdie projek. Gaan volg my asseblief op Facebook. Al wat jy gaan intik is die nie 10 uit 10. Dit vat soos 1 sekond. Dan jy in Facebook in. Asseblief doen dit. Dankie. Lekker weekie julle. Geniet hom. Bye. Oor jou amper vergeet ek. Ek is ook op YouTube. Gaan search ook dat jy 10 uit 10. Jy gaan subscribe en klik die notification. Ja. Bye julle, lekker weekie vir die tweede keer.